Symposium van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, 2014. Oor die regsaspekte, so ek wil vir u verduidelik dat die werk intellektueel goede regte en wat sê die verskillende wette en is hy reg? Ja, ek allemaal goed geweet. Die wette so. En nou het u presies gesien wat mens kan doen om by die wet verby te kom en nou kom ek vir u vertel wat sê die wet. Maar kom ons doen dit in elk geval, ek vind dit belangrik. Ek wil die kortlikste historische oorsig gee. Jy weet, die regserkenning en die regsbeskerming van intellektuele goed gaan oor verskeie eeuwen terug. Dit is regtig 'n ou area van die reg. Die historiese bronne sê vir ons die vroegste patente is in Italië toegestaan in 1421. En dit was vir 'n skip. So mense kan dit seker verstaan met Italiaans baie sien. Die tweede een was vir 'n juweliere. En dis hoekom ons het lekker Italiaanse broodjies kry nog steeds. En die vroegste patentwette was dan ook in Venesië in 1447. Jy sal dit nie glo nie. Britannië was 200 jaar later. Voor die wonder by ons in 1910 het die afsonderlike kolonies en republikeine eie wette gehad. En die vroegste een was 1860, Natal 1870, Transvaal 1887 en die Vrystaat in 1891. En toe kom die eerste gekonsolideerde Suid-Afrikaanse wet op intellektueel goedere reg, en dit was die wet op patente, modelle, handelsmerke en uitleesreg, dit nie was in Afrikaans nie. Hy was geskoei op die Britse wetgewing van 1907, en by ons was hy die wet van nommer 9 van 1916. Dis 'n baie lang tyd gelede. Nou, omdat intellektueel goedere regstelsels, nasionale stelsels was in die verlede en nog steeds is daar wesenlike verskille tussen verskillende lande. En toe het op 'n internasionale vlak die verskillende lande besluit hulle moet probeer om te harmoniseer. En die eerste pogings was hier aan die einde van die 19de eeu en die Paryse konvensie wat ons nou nog baie streng toepas, is in 1883 onderteken. Dit word tans geadministreer deur wat ons noem WIPO, en hulle word baie kort, ons hulle WIPO noem, maar dit klink soos 'n WIP, wat jy so met 'n veldplek in die afgee, maar dit is die wêreld IP, Intellectual Property Organization, Verenigde Nasies Agentskap. Suid-Afrika het al reeds in 1947 toegetree, toe die konvensie daar staan 173 lede. Die Bern-konvensie, wat betrekking het op auteursregwerke, is in 1983 alreeds onderteken. En ons het toegetree, 86 onderteken, en ons het vroeger toegetree tot letterkundige werke as tot industriële eiendom met patente en handelsmerke insluit. In 1928 was Suid-Afrika al 'n lid van die Bern-konvensie, tans 167 lande. Die een van die jongste konvensies wat 'n geweldige indruk gemaak het internasionaal op die gebied van intellektueel goedere reg, is die ooreenkoms vir handelsverbande aspekte van intellektueel goedere regte van die Wêreldhandelsorganisasie. Ons noem dit die TRIPS ooreenkoms, makliker is die Engelse afkorting, akroniem. En in 1994 was die ooreenkoms een van die bondel van 17 instrumente wat die Wêreldhandelsorganisasie gevestig het. Suid-Afrika was ondertekenaar, tans 160 lede. Dus as 'n regsdissipline het intellektuele goedere reg 'n lang pad geloop. En daar is 'n groot mate van internasionale eenvormigheid. Daar staan 26 internasionale instrumente wat bepaal hoe nasionale wette die intellektuele goedere reg moet hanteer. Suid-Afrika is nie 'n lid van hulle almal nie, maar ons is 'n lid van baie van hulle. Dit is egter eers die afgelope 20-30 jaar wat intellektuele goed so fenomenaal ekonomies in waarde toegeneem het. Vandag kan ek vir julle maar sê, oor dit algemeen erken, dat die intellektuele kapitaal binne 'n besigheid in die meeste gevalle groter is as die tasbare bates van die besigheid. Ons wil nie nou daarop gaan.
Wat merkwaardig is dat die vroege internasionale instrumente alreeds verwysings vervat het wat dui op etiese en morele benaderings. Die Paryse Konvensie, bietjie algemeen, sê dat Nederland is verplig om die publiek te beskerm teen onregmatige mededinge, en dan word daar die bewering gemaak dat handelinge wat teenstrydig is met eerlike praktyke en kommersiële sake is onregmatige mededinge. Dis artikel 10 bis. Die Wêreldkonvensie sê 'n outeur het sekere onvervreembare morele regte, naamlik om aanspraak te maak op outeurskap. En dis presies wat professor Eero vir ons ook probeer verduidelik het. As iemand dan 'n outeursregwerk verander en die term wat gebruik word as daar distorsie is tot so 'n mate dat die eer of reputasie van die outeur aangeraak word, dan is dit 'n oortreding. In die Wêreldkonvensie is dit alreeds so erken. Die TRIPS-ooreenkoms, een van die Wêreldhandelsorganisasie, sê dat die beskerming en die afdwinging van intellektueel goederegte moet altyd plaasvind tot voordeel van die gemeenskap en op 'n wyse wat sosiale en ekonomiese welvaart bevorder deur die balansering van regte. En dit is die kritieke frase in daardie bepaling. Die regte van die reghebbende teenoor die regte van die publiek moet altyd in balans wees. En al die Nederlande van daardie konvensies wil daardie beginsels nakom, ook ons in Suid-Afrika. Nou wat is hierdie intellektueel goederereg wat ek so van praat? Dit is 'n generiese konsep wat verwys na 'n verskeidenheid van baie uiteenlopende, ontasbare skepings, maar almal het dan sekere gemeenskaplike eienskappe. Die belangrikste een is almal produkte van die kreatiewe en innoverende pogings van die menslike brein. Dis waar intellektuele goed sy oorsprong het. Die mens dink dit uit. Alle intellektuele goed is ontasbaar in 'n konseptuele vorm, maar almal kan omskep word of in 'n tasbare produk of in 'n bruikbare proses. So jy kan omskep in iets wat jy kan sien en of kan gebruik. Alles is skepping van die weg. 'n Intellektuele goederereg kom nie van self tot staan nie. Daar moet aan sekere regsvereistes voldoen word, alvorens iets erken word as intellektueel goederereg. En almal het 'n beperkte duur. Sommige korter, sommige langer, patente kort, 20 jaar, outeursreg, leeftyd van die outeur plus 50 jaar, lank, as dit ek was, met ek jong geskryf, en dan handelsmerke kan theoreties vir altyd duur, mits jy bereid is om 'n hernuwingsfooi 18 jaar te betaal. Nou, alhoewel die intellektuele goed ontasbaar is, het elke item van intellektuele onafhanklike afsonderlikheid bestaan. As hy eers geskep is deur die brein van die skepper en hy word erken deur die reg, dan bestaan daardie item onafhanklik van die skepper. En dit is baie belangrik. Dit beteken dat die intellektuele goederereg kan oorgedra word aan ander persone. Jy kan dit verkoop, jy kan dit oordra, jy kan dit assign, soos wat die Engels sê. En jy kan dit ook oordra aan mense in die buiteland. En gestaat het ek baie gepraat oor die toepassing van die deviese beheerregulasies oor oordragte wat aan die buiteland plaasvind. En die akademiese sal weet wat die komplikasies is, maar nou, as jy jou outeursreg wil oordra aan 'n buitelandse publikasie vir doeleindes van publisering in die publikasie, het jy deviese beheer toestemming nodig, anders is dit 'n kriminele oortreding. Ek gaan nie daarop in. Maar die punt is dat intellektuele goed het 'n jihadistiese karakter. Baie sterk nasionaal georiënteerd, word erken deur 'n nasionale wet, maar het ook 'n sterk internasionale karakter, omdat dit oorgedra kan word in ander lande, en omdat die persoon wat dit in een land skep, dieselfde reg in ander lande individueel kan beskerm. Dus as ek hier 'n uitvinding maak, kan ek hom hier patenteer, maar ek kan ook my patent aansoek indien in al die ander lande wat lede is van die Wêreldhandelsorganisasie. En dit is waar patentprokureur sy geldies maak. Alle intellektuele goedere het potensiaal om kommersieel benut te word. Het dus indirekte ekonomiese waarde,
gewoonlik sal die kommersiële beligging plaasvind in die land waarin die reg beskerm is. Want dit is ook die rede waarom mense intellektuele goed wil beskerm, sodat jy dit kan kommersieel belit en 'n inkomste verdien. Maar die intellektuele goed kan ook in ander lande kommersieel belit word. Dus daar is oorgrensbeweging van die belitbaarheid van intellektuele goed. En dis hoekom gebruikslisensies so belangrik is in die praktyk. Nou wat sy reg kry die eienaar van die intellektuele goedere reg? Hy kry 'n eksklusiewe reg, 'n uitsluitende reg om die eksploitering, ek gebruik daai term, wat is die term wat jy in al die wette kry? Eksploitering, of die kommersiële uitoefening dan, in goeie Afrikaans, van die intellektuele goed te beheer. Die regte wat die reghebende kry is absolute regte, in die sin dat dit teen alle derde partye afgedruk kan word. Die eienaar het die reg om alle ander persone te verbied om sy intellektuele goed te gebruik sonder sy magtiging. Hy self het die reg om dit te gebruik. Maar die afdwinging kan nie plaasvind in die land waar die intellektuele goed beskerm of geregistreer word. Nou die generiese konsep sluit 'n groot klomp verskillende spesies van intellektuele goedere in. En ek wil nie te lank hierop staan nie, want die tyd is min. Maar daar is patente, handelsmerke, auteursreg, modelle reg, uitvoeringsregte, die reg om 'n voordrag te maak van 'n musiekwerk, of 'n toneelstuk, of 'n lied. Dit alles moet beskerm. En die jongste toevoeging tot hierdie kader van beskermingswetgewing is die wet op tradisionele kundigheid, waar daar voorsien word dat tradisionele kundigheid op 'n sekere manier beskerm gaan word. 'n baie omvattende stelsel van statutêre instrumente wat ons in Suid-Afrika het om die verskillende intellektuele goedere regte te beskerm. Al hierdie regte het egter sekere belangrike gemeenskaplike kenmerke. Hulle is skepings van die reg om erken te word as 'n intellektuele goedere item, moet daar regsbeskerming plaasvind. Dus die item moet aan sekere vereistes van die reg voldoen. Die regsvereistes is in die meeste gevalle in wetgewing bevat, maar dit kan ook gemene reg wees, soos handelsgeheime word beskou as intellektuele goedere reg, maar dit word nie deur die beskerming nie, dus ons gemene reg. Sommige gevalle is registrasie nodig, soos by patente, modelle en handelsmerke. Ander gevalle is geen registrasie nodig nie, soos by auteursregwerke. Dus dit werk te registreer met die uitsondering van films, wat jy daar kan registreer, wat is nie slegs vir bewysdoeleindes. Maar omdat die mens regsinstrumente het om die regsbeginsels vas te lê, beteken dit daar is ook instrumente waar jy sekere etiese en morele vereistes kan probeer inbou. En dit is eintlik wat ons 'n bietjie na kyk. Kyk bietjie na die morele grondslag van intellektuele goedere reg. Die hele stelsel is gebaseer op 'n morele beginsel, die quid pro quo beginsel. Iets vir iets. In ruil vir die erkenning van die intellektuele skepping en die toestaan van hierdie eksklusiewe regte wat die reghebende kry, onderneem die skepper om die volle inligting aangaande sy skepping aan die publiek beskikbaar te stel. Dus die inligting, die vordering, wetenskaplike vooruitgang word beskikbaar gestel. Jou patentspesifikasie moet jy met julle uitvinding volledig uiteensit. Die publiek mag dan al daardie onderliggende inligting gebruik om daarop voort te bou, om dit te gebruik as 'n basis vir verdere navorsing en om die innovering in die tegnologie te bevorder. Die publiek mag ook die regmatige produkte wat die auteursreg-eienaar of die patent-eienaar skep, mag die publiek koop, mag dit gebruik, mag dit herverkoop. Ek mag 'n boek koop, ek mag 'n herverkoop beskikbaar. Maar die publiek mag nie sonder toestemming van die eienaar die produkte self vervaardig op 'n kommersiële grondslag of kommersieel versprei. Die publiek mag nie geld maak met daardie beskermde produkte. Nou, die goeie nuus is dat die statutêre goedere regte het almal beperkte lewensduur.
Dit is 'n regverdige beginsel, want aan die einde van daardie lewensduur van jou reg, dan word daardie hele intellektuele skepping aan die publiek beskikbaar gestel die enigeen kan dit gebruik. Jy kan daardie patent gebruik, die oomblik as die 20 jaar afgeloop het. Op sekere te maak dat die inligting altyd beskikbaar sal wees vir verdere navorsing, het meeste wette 'n bepalings in wat sekere uitsonderings, hulle noem dit eksepsies, wat jou reg van die reghebende 'n bietjie beperk. Die wet op auteursreg het verskillende uitsonderings wat voorsiening maak vir sogenaamde regverdige hantering of fair dealing vir die eis van navorsing of privaat studie of vir die persoonlike gebruik of vir evaluering en die auteur kan nie beswaar maak as iemand dit so gebruik nie. Maar daar is sekere uitsonderings. Dit geld nie vir klankopnames nie, vir films nie, vir rekenaarprogramme nie, want dit is 'n ekonomiese kommuniteite. Sekere afskrifte word toegelaat van 'n auteursregwerk waar bewyse wat nie in konflik is met die normale gebruik deur die regsgewing. Ons het nou die dag met die biblioteek van die universiteit gepraat en vir hulle mooi verduidelik wat die regulasie sê, wanneer afskrifte van auteursregwerke gemaak kan word binne die bestek van 'n biblioteek se dienste en daar is heelwat 'n beweeglikheid wat daar gebruik kan word. Maar die regulasies bepaal baie duidelik. Die mag van afskrifte mag nie vir kommersiële doeleindes wees nie. Dit moet vir studie, navorsing, private gebruik of soiets wees. Die ander wette maak ook uitsonderings. Die handelsmerkewet verwys baie duidelik dat niemand verbied kan word om sy eie naam of die naam van die besigheidsvoorganger te gebruik op 'n bonafide manier nie. En niemand mag verbied word om die aard of kwaliteit of die geografiese oorsprong van 'n produk te beskryf nie, so as 'n produk soos Karoo lamsvleis, as jy daardie ding wil gebruik om jou eie produk te beskryf, dan moet jy keer nie. Daar is sekere uitsonderings, ons gaan nou daarna kyk. Die wet op patente het ook 'n belangrike uitsondering en dit het betrekking op farmaseutiese uitvindings veral, om generiese vervaardigings die geleentheid te gee om vinniger die mark te betree, mag 'n generiese maatskappy tydens die leeftyd van 'n patent enige navorsing doen of enige manier die produk gebruik om bemarkingsgoedkeuring te kry. En dit is spesifiek om te help om goedkope medisyne aan die publiek beskikbaar te stel. Natuurlik, die stelsel word ook uitgewerk. En dit gebeur altyd. Ons kyk word uitgewerk. Ondanks was daar baie uitvoerige verwysings in die pers na die optrede van farmaseutiese maatskappye. En wat hulle doen om te probeer om hulle monopolistiese houvas op die medisyneveld te behou. En die een argument was dat die maatskappye probeer om die tydsduur van hulle patentregte op 'n onregmatige wyse te verleng. Patent is 20 jaar. Daar word beweringe gemaak dat die mense probeer om daai 20 jaar langer te maak. En die verwysing is na wat ons nou verwys as aanwas-uitvindings of incremental innovation of peripherale patentering. En die bewering is dat die patenteienaars poog om hulle uitsluitende regte te verleng deur oor tyd heen allerlei klein onbelangrike verbeteringkies te maak, wat nie regtig 'n verskil maak aan die basiese uitvinding, maar wat die nuwe draadmateriaal of 'n nuwe kapsuleformule of 'n nuwe vloeistofformule dit om te probeer om hulle mededingers uit die mark uit te hou deur hulle patente te verleng. Dit is nie heeltemal korrek, daai stelling. Daai kritiek is nie heeltemal korrek nie. Wat so 'n peripherale verbetering moet in elk geval aan presies dieselfde vereistes voldoen as die oorspronklike uitvinding om 'n nuwe patent te regverdig. En ek is nou maar op bladsy 15 en daar staan 20. So ek dink ons moet maar afvaar dat dit gaan nie werk nie. En ons moet vinniger vorentoe gaan. Die een ding wat ek van die wil noem, is ook 'n gebruiker in die VSA, al hoe meer veldwen,
Ons het dit nog nie in Suid-Afrika nie, en ek noem dit maar patentdemone, in Engels word dit patent trolls genoem. En dit is 'n baie slim gebruik, nie deur die uitvinder of die patenthouer nie, maar dis iemand wat begin om patente te versamel as 'n belegging. En daardie versameling word dan 'n afdreigingsimplement. Want die oomblik as daardie persoon sien, iemand doen iets erns wat moontlik inbreuk maak op een van hierdie patente kan wees, word daar 'n hofaksie gedreig. En die ander verweerder is so bang vir die versameling patente, wat dit verskriklik duur gaan maak om die hofaksie te beverg, maar wat ook die skadevergoeding so groot gemaak, dat ek sê, toe maar, kom ons stuk, ek sal maar weer 'n bedrag vooraf betaal. Ons het dit nie in Suid-Afrika tot dusver nie. VSA baie algemeen, dit doen bedrywe en afsagtebare mededeels, en daar is nou wetgewing wat kom om dit te keer. Ons weet almal bepalings wat sekere optredes verbied en trouens as misdrijven verklaar. Ek sê dit daarna indien, enige valsinskrywing, enige manier om die registrateur te beïnvloed om vir jou 'n reg toe te staan met jou toe kom nie, dit is alles misdrywe en dit het van toepassing ook op patentpraktisyns. Ons moet versigtig wees om te doen. En die handelsmerkewet en die modelle wet presies dieselfde bepalings. Daar is ook baie bepalings wat 'n registrasie herroepbaar of kanselleerbaar maak as daar sekere onregmatighede was. As jy 'n patent op 'n bedrieglike wyse verkry, kan dit herroep word. En dieselfde geld vir handelsmerke en modelle. So daar is regsbepalings in ons wette ingeskryf wat poog om etiese beginsels te probeer afbou. Ek wil net hier een verdere ding sê. Daar word baie dikwels gesê dat die hele stelsel van intellektuele goedereregte is immoreel, want dit is monopolisties van aard. Dit beteken die patentreg-eienaar buit die publiek uit, hy wil nie meer dinge hê, hy hou sy mededingers uit die veld uit. Dit is nie heeltemal korrek nie. Daar is baie voorbeelde wat ek kan noem, wat teendeel bewys dat ek veral net kyk na een besondere voorbeeld. En dit is die argument dat die patenthouers medisyne so duur maak, dat jou arm gemeenskappe, jou arm volke, veral die wat aan pandemiese siektes ly, dit nie kan bekostig nie. En hierdie argument is baie sterk internasionaal oorweeg deur die Wêreldhandelsorganisasie en ook deur die Wêreldgesondheidsorganisasie, en daar is sekere gevolgtrekkings gemaak. Dit is dat die patentstelsel is nie werklik monopolisties nie. Die patentstelsel is nodig om navorsing aan te moedig, sodat daar medisyne kan kom. Sonder navorsingsfondsing en navorsingsinstellings gaan nie medisyne kry om siektes te behandel nie. Maar daar is sekere modelle is voorgelê as 'n oplossing. Suid-Afrika het dit nog nie aanvaar nie, maar dit is hopelik op pad, waarin mens die wyse van 'n verpligte lisensie die medisyne op 'n goedkope manier kan vervaardig. Dis die einde, hierdie. Die meisie-noemes, en ek dink, hopelik sal van die ook saamstem, dat die stelsel van intellektueel goedereregte is eintlik gebaseer op 'n etiese en gebalanseerde grondslag. Ek dink die erkenning wat gegee word aan die skeppers en aan die innoveerders, die auteurs en die uitvinders, moet beloon word. Vir 'n beperkte tyd en binne 'n beperkte raamwerk. Dis wat jy moet doen. Ek dink daar is 'n baie sterk beklemtoning van die balansering van regte. Dus die stelsel is daar om finansiële voordele vir die skepper te skep sonder twyfel. As mense baie goeie boek skryf, hopelik gaan jy baie tot geld verdien. Maar dit is nie sonder verdienste of meriete wat jy maak 'n intellektuele bydrae. En hoewel die stelsel uitgebuit kan word, is daar heel wat etiese en morele beginsels wat vasgelê is in die verskillende regsinstrumente en wat deur toegepas word. En ek wil dus afsluit om te sê, ek dink waar die tema van hierdie simposium is om te kyk na die relevantie van etiese en morele beginsels. Ek dink die stelsel wat intellektueel goedereregte beheer
en bepaal het kennis geneem daarvan en pas dit toe. Die grondbeginsels van intellektuele goedereregte het inderdaad 'n etiese en morele regverdigbaarheid.